For a man is judged by what he praises and of what he boasts. Net 'n klein herinnering, wat keer jy in jou lewe goed vandag, wat jy weet word nie deur die Vader goedgekeur nie? En wat laat jy toe as 'n trots wat nie 'n trots vir die Vader is nie? As hierdie boodskap vandag met jou praat, luister vir daai stemmetjie binne jou wat jou die nodige onderskeiding gee om te kan weet tussen goed en sleg. Wees bitter waaksaam dat jy nie in die middel van dinge staan wat nie die Vader verheerlik nie. Jy as vrou, mamma en dogter het daardie discernment spirit ontvang die oomblik toe jy totaal en al jou hart oorgegee het aan die Vader. Moenie toelaat dat die wêreldse manier van dink en die wêreldse stemme dit stil maak nie. Herinnering, jy is geroep met rede. There's purpose in your calling. Keep walking in that.